jy kan hom net na die diens by my kom haal. Ons gaan oudergewoonte met lofprysing saam begin en uiteraard hierdie tyd van die jaar lyk ons lofprysing soos adventsliedere, kersliedere, so dis baie bekend en lekker om saam te sing, so daar waar jy sit, kan jy ook so jouself net geestelik voorberei en lekker saam met ons die Here loof en prys. Kom kinders besing met 'n vrolike stem, die wonder van God in die stad Bethlehem, want daar is die Heiland gebore, die nag, die hoop vir die wêreld der eeuwe verwag. Geringe klein dorpie in duister gehul, 'n heilswoord is deur die geboorte vervul, die lig vir die wêreld, die goddelike kind, is Jesus in wie ons saligheid vind. In nederige krib was sy bekkie berei, die kind wat die harte van almal verbly, omhoog hy die hemelse engele eer, die herders en wyses kom kniel voor hom neer. Ons bring soos die herders en engele weer, aan hom alle hulde ons Heiland en Heer, verlos van die sonde besing ons te saam, die roem en die eer van sy heilige naam. Oor die blye englelied aan die koningsseun gebied, vrede op aarde, God die eer, hy daal tot die sondaar neer. Almal wat hom lief het sing, om lof en dank te bring, almal juig met hart en stem, God word mens in Bethlehem. Oor die blye englelied aan die koningsseun gebied. Christus ewig God en Heer, Christus daarom hoog vereer. In die volheid van die tyd word hy mens in nederigheid. Sondelose lam van God, kom aanvaar die mense lot. Hy met mense saamgetel, ware God Immanuel, op die aarde bring hom neer, Christus ewig God en Heer. Jesus ware vrede vors, kom vir hom 'n mens verlos, wêreldwyd in elke land, kom bevryding deur sy hand. In ons nood het hy gedaal, vir ons lewe duur betaal, vrygemaak deur hom gevind, is ek ook nou koningskind, almal deur sy koms verlos, dank en lof die vrede vors. Om alle getroues, vrolik en vol vreugde, o kom in die Gees nou na Bethlehem.
van liefde, hy kom ons verlos, hy is wonderbaar. Raadsman en sterke, God en vors van vrede. Ons buig in blye aanbidding, ons buig in blye aanbidding, verlosser en Heer, kom lof sing die Here, hy is ons koning, vir ons word hy mens en oorwin die dood. Hy is met reg in hemel en op aarde, buig dankbaar in aanbidding, buig dankbaar in aanbidding, buig dankbaar in aanbidding, voor Christus die Heer, kom lof sing die Here, lof hom al wat lewe, wees vrolik, besing nou sy majesteit. In die getroue bly ons tot behoue. Ons prys U in aanbidding, ons prys U in aanbidding, ons prys U in aanbidding, gesalfde en Heer. Kom o stille nag van vrede, onder die suiderkruis, wyl stemme uit die offerlede oor sterrevelde reis. Kersfees kom, gee aan God die eer. Skenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Hoor sag die klokke by in uwe oue taal. Kyk selfs die nagtelike swye, vertel die jou verhaal. Kersfees kom, gee aan God die eer. Skenk 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer. Voel jy ook nou sy warm liefde, as ons die dag gedenk, toe hy sy seun aan ons gegee het, ons grootste Kersgeskenk. Christus kom, gee aan God die eer. Skenk ons 'n helder somer Kersfees in hierdie land, o Heer.
Goeiemôre broers en susters. Baie welkom aan elkeen van u. Ons kan sommer nou die geleentheid gebruik om mekaar ook so te groet. Jy weet mos, die mense wat se name jy nog nie ken nie en so vind maar 'n bietjie uit. En jy is gelukkig baie plek, jy sal oor niemand se knieë hoef te klim nie, jy kan rondloop en hallo sê. Ek hoor sommer aan die groetery, julle is lekker vrolik. Natuurlik is 'n mens nou vrolik in die feestyd. Ons is nou by die 4de Advent Sondag, die laaste een, die laaste Sondag voor Kersdag. So van die hele Adventstyd af gaan die vrolikheid so voort. Verlede Sondag was die groot vrolike Sondag, Gaudete. Gaudete is Latyn wat beteken julle moet vrolik wees. Die Grieks is chairete, julle moet vrolik wees. En ek lees toe 'n preek van iemand wat sê, hoe is dit moontlik? Hoe kan iemand vir my opdrag gee om 'n sekere emosie te hê? Dit kan mos nie so werk nie. En toe ek nou hierso kom in die kerk verlede Sondag, dink ek ook, ja, ek wonder nou, hoe kan jy nou vir mense beveel om bly te wees? En so terwyl ons nog besig is om die eerste loflied van die voorsang te sing verlede Sondag, toe weet ek hoe. Jy begin net die Here loof. Jy begin net jou aandag op hom vestig, dan verander jou emosies net so en dan kom jy blydskap. En dis hoekom ek dit vir jou kan sê. Kom ek kan sê dis 'n bevel om bly te wees. Want jy weet hoe? Jy loof hom. So gebeur dit. Nou broers en susters, vir die dankoffers vanmôre, julle hoor, dit gaan vir Operation Healing Hands. Dit sal nog by die deure opgeneem word. Daar is houers wat gereed gemaak word waar mense dit in die toekoms kan ingooi. En dan die Kersdiens op Kersdag, Woensdag, is 7 uur. 7 uur die môre. So mense moet daar net mooi onthou. Die middernagdiens 31 Desember is 11 uur die aand. Onthou van die lewensvaardigheidskamp vir die tieners. Al die inligting het ons al vir julle baie keer deurgegee. Maar as 'n mens nou nog so 'n bietjie wil weet, kan julle vir Suzette vra. Sy is nou vanmôre hierso. Daar sit sy net so agter Dalena, maar julle weet sy sit altyd daar, so julle weet wie sy is. Dan kan jy haar nou weer vra dalk as jy vergeet het of nou eers daaraan gedink het om iemand te vra om te kom. Sy kan jou nog baie meer sê. Nou by die verjaardag, Woensdag, kan jy glo hè? Woensdag op Kersdag. Hier's 'n Kersbaba in hierdie gemeente. Werner Oosthuizen. Hy is 'n man wat op Kersdag verjaar. Ek dink hy moet net altyd vir mense sê, maar hy soek op Kersdag 2%, hoor. Want dit is sy verjaarsdag en is Kersdag. Op die 27ste is dit Meisie Leroux en Paul Foster. Saterdag is dit Jacques Ellis, Christo Grobler, Nettie Lombard en Erik van Wyk. Nee, Nettie? Is mos reg? Jy kyk so asof jy dink, erns het jy nou 'n verkeerde datum beet gekry, het jy bietjie vergeet. O nee, goed, mense vergeet nie dit nie, né? So Saterdag is dit Nettie en ons het daar daarmee by ons. Baie voorspoed en seën, ook vir al hierdie mense wat hoor van hulle verjaardae, vir die jaar saam met hulle gemeente wat voor lê. Is daar nog vrolike dinge? Vrolike herdenkings, gaafheid? Ek wil nie vra, daar's ietsie. Daar sê. Ek het goeie nuus, Hannes. Mooi. Baie van julle ken vir Werner en Riet Schneidler. Hulle oudste dogter Lisa en Wessel so 'n rukkie terug getrou. Mooi bruilof gehad. En hulle baba dogtertjie Livia is vanoggend 12 uur gebore. Ja, baie mooi. Dit was vroeg. So 4 weekies vroeg, maar sy weeg darm meer as 3 kg. So sy is nie eers in die baba ICU nie, baie gesond, baie opgewonde. En ek weet hulle is baie keer skakel hulle in, so ek dink dis groot en lekker nuus. Ja. Ek kan dit maar deel. Daar sê, baie mooi, daar kom die vrolikhede deur. Ons is baie bly en ons bid ook vir die lewe en die vooruitgang
van 'n nuweling in die gemeente. Dankie. Nog nie verder sake nie? Almal vrolik en bly? Ek wil nou nie vra of die enige haai ondersteuners van die rugby is vanmôre nie, want dit is sommer nonsens gewees daai. Ons is dankbaar vir die reën. Goed, baie mooi. Ja, gelukkig het jy nou daai opmerking afgesny, nê. Ek wil dit nie hoor nie. Ek wil nie hoor nie van julle is haai ondersteuners nie. Dit was sommer nonsens. Ekskuus. Ja, dankie vir die reën. Baie mooi. Gawe reën, ons is baie bly daaroor. Dit was net 'n grappie, hoor. Ons is nog baie lief vir die haai ondersteuners. Mens moet baie lief vir die haai ondersteuners wees. Hulle kry gewoonlik baie swaar. Dan broers en susters, gaan ons nou verder voort met die erediens. Ons slaan ons oë op na die berge. Waarvandaan sal daar vir ons hulp kom? Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou bly tot in ewigheid en wat nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Amen. Broers en susters, die seëngroet en die uitspreek van die seën in die erediens kom nie van die dominee af nie. Hy seën nie die gemeente nie, hy kan hulle nie seën nie, hy het nie daai vermoë nie. Hy doen dit maar net om die gemeente te herinner dat dit die Here is wat ons seën. Genade en vrede vir julle in oorvloed van God ons Vader en Jesus ons Here. Kom ons staan vir ons loflied wat ons hierna sing. Besing die lof van Jesus, saam ook engele bring hom eer. Jy hemel aarde roem sy naam en dien hom, volg hom, lof hom, Christus is die Heer. O nageslag van Israel, gee Messias eer. Erken hom as Immanuel en soek hom, vind hom, prys hom, Christus is die Heer. Verdwaaste mens aanvaar dit nou, dat hy jou heil begeer. Bekeer jou en sy Gees sal jou laat loof en prys en jubel. Christus is die Heer. Wees volkere opreg en wys, besef dat hy regeer. Wil hom bo alle vorste prys en eer hom dagliks oral. Christus is die Heer. Hy wat as die oorwinnaar staan, kom op die wolke weer. Hef al wat leef jou loflied aan en dien hom, volg hom, lof hom. Christus is die Heer. Ek sien daarom so 'n kind of twee. So as julle nou die moed het, kan julle maar vorentoe kom. Daai twee die moed. Kom julle, kom maar. So vorentoe. Ons julle twee by my. Want ek wil julle 'n lekker storie vertel. Dit is nie 'n storie nie, dis 'n werklikheid. Sê, julle moet hier by my sit. Ja, nee, dis 'n lekker plek. Sit net daar. Baie mooi. Sy sal kom as jy kom, sien ek sommer. Waarvoor draai jy vir my rond in die kerk? Hallo? Hallo, ons is bly julle is hier, hoor?
Hierdie is 'n lekker sitplek, man, dis 'n mat, lekker sag. En so. Ek wil julle 'n lekker storie vertel. 'n Lekker storie. Nou ek noem dit nou 'n storie, maar dis eintlik nie waar nie. Dis nie 'n storie nie. Dit het regtig gebeur. Party stories is mos sommer sulke goedjies. Maar hierdie is 'n regtig gebeur. Toe maar, sê vir my te kyk en dis alraai. Sy's nog klein genoeg. Weet julle, op 'n stadium het die Here se mense menslike priesters gehad. Julle kan dit nou maar onthou, daar was so 'n tyd, maar is nie meer so nie, want vandag is ons almal priesters. En eintlik is ons hoëpriester Jesus. So ons het nou nie meer sulke menslike aangestelde priesters vir sekere werkies nie. Maar die priesters moes die offers bring. Die mense bring offers vir hulle om te offer vir die Here oor iets. Hulle wil vir die Here dankie sê of hulle wil jammer sê, dan moet daai priester die offer doen. Ek lyk net so kwaai. Ek is nie regtig so kwaai nie. En as ek jou eintlik tergel, dan sê ek gaaf met jou, maar ek weet jy gaan nie al van hou nie. Kyk, hier kom hy. Kyk hierso, hy is hier by jou. Kyk gou om, hier sê, daar gaan hy. Hy's naby. Sy nou reg. Daar sy's nou reg. Sy kry sommer die gevoel hy is nou hier. Daar was een keer so 'n priester, sy naam was Sagaria. En hy moet op 'n dag 'n offer bring. Maar hy en sy vrou was nou al oud en hulle het nooit kinders gehad nie. En het jy nou al gesien jou oupa en jou ouma kry kinders, kry babas? Nee, oupas en oumas kry nie babas nie. Net gewone mense tot op 'n sekere ouderdom, dan kry hulle nie meer nie. En Sagaria en sy vrou was al verby dit en hulle het geweet ons gaan nooit kinders hê nie. En hy gaan nou daai dag die offer doen. Maar om die offer reg te kry, moet hy eers so in 'n vertrekkie ingaan. Hy's altyd alleen in daai vertrekkie, daar's niemand anders nie uit, want hy kry die goed net daar reg en dan loop hy uit. En die dag gaan hy daar aan en wat gebeur? O, frek. Ewe skielik is hier nog iemand. Hy weet mos hy het alleen nie ingeloop. En toe hy so hy's nog iemand. As dit ek was, het ek geskrik hoor. En hy het ook. Hy het geskrik. Hy het nog meer geskrik, maar dit was nie net 'n ander mens nie. Dit was 'n engel. En hy weet engele bring vir jou spesiale boodskappe van God af. Hulle kom praat God se woord met jou. En die engel sê, ek sien jy skrik, maar moenie skrik nie. Want jy en jou vrou gaan 'n seentjie hê. En hy weet mos nou al, hy's 'n oupa, en hy sê, hoe kan dit nou werk? Dus sê die engel, ek sal vir jou 'n teken gee. Wil jy weet wat is die teken? Wil jy weet wat is die teken? Goed. Hy sê, jy gaan nie kan praat nie, totdat daai seentjie gebore is. En later dan toe word die seentjie gebore, en toe kan hy weer praat. Vir wie gaan julle hierdie storie vertel? Vertel sommer vir almal. Vertel vir ouma ook as julle saam met haar uitstap weer. Hoor. Sy het dit ook gehoor, maar mense kan dit nooit genoeg hoor nie. Gaan ek en julle twee saam bid. Ek gaan so, julle weet mos hoe werk dit. Ek gaan so sê en dan bid julle, dan bid julle agter my aan. Is julle reg? Ons Vader wat in die hemel is, gee ons vandag ons daaglikse brood. Vergewe ons oortredings. Lei ons nie in versoeking nie. Want al die eer en die heerlikheid behoort aan U. Amen. Wat wil ek nog vir julle sê? Het ek nog nie vir julle gesê wat ek nog wil sê nie? Moet ek dit nou sê? Ja. Julle kerk is mal oor julle. Daar kan julle gaan. Wil jy vir my 'n stokkie gee? Broers en susters, terwyl hulle vertrek, kom ons by ons geloofsbelijdenis. Dis nie een van die bekendes en so nie, dis op grond van vanmôre se skrifgedeelte. So kyk nou maar baie goed
of dit is wat jy glo? O, druk alweer die verkeerde enetjie. Val hy tweede gedeelte. Ons is 'n belydeniskerk, en 'n belydeniskerk se hele sake word ingerig volgens wat hy glo, volgens wat hy bely, wat aan hom geopenbaar is. Dit beteken dat 'n mens sekere goed glo en ander goed verwerp jy. Ons sê nie sommer maklik die verwerp by nie. Ons laat dit maar gewoonlik uit, ons sê maar net wat ons glo, dan weet ons die ander goeters wat daarmee stry, dit aanvaar ons nie. Maar partykeer moet 'n mens dit net 'n bietjie bysê, dat jy onthou, dis hoe 'n belydeniskerk werk. Jy glo sekere goed, en jy sê ander goeters is nie reg nie. Daai goed glo ek nie, ek skuif hulle weg. So dis daai tweede deel wat nou sommer net vandag 'n bietjie bykom in daai woorde van die laaste sin, voor die amen. As dit is wat jy glo, kom ons staan en dan bely ons dit almal saam hardop. Ons is gelukkig omdat ons glo dat die Here se beloftes aan ons vervul sal word. Ons vertrou nie op die woord van mense nie. Amen. Dankie. Hier is nou 'n lied wat so 'n aanbiddingslied is voor die skriflesing. So jy kan net luister of jy kan saam sing. Jy sal agterkom die melodie herhaal homself maar so 3 keer. So jy sal van die tweede een af al maklik kan saam sing. Is nie moeilik nie, is baie duidelik. Vader in die hemel, U beheer ons lewe, ons aanbid U. Jesus Christus Redder, U beheer ons lewe, ons aanbid U. Heilige Gees ons trooster, U beheer ons lewe, ons aanbid U. Met hierdie gebed wat ons gesing het, het ons erken dat ons volkome afhanklik is van die Here en daarom ook volkome afhanklik is van sy woord. En sy woord kom na ons toe vandag in Lukas 1 vers 39 tot 45. Dit is daardie loflied van Elisabeth toe Maria vir haar gaan besoek het. In daardie tyd het Maria gereed gemaak en haastig na die bergstreek vertrek, na 'n dorpie in Juda. Sy het Sagaria se huis binne gegaan en Elisabeth gegroet. Toe Elisabeth Maria se begroeting hoor, het die kindjie in haar moederskoot van vreugde gespring. Sy is met die Heilige Gees vervul en het hard uitgeroep: Geseënd is jy onder die vroue, geseënd is die vrug van jou moederskoot. Wie is ek dat die moeder van my Here na my toe kom? Kyk, net toe ek jou groet hoor, het die kindjie in my moederskoot van uitbundige blydskap opgespring. En gelukkig is sy wat geglo het dat die Here se beloftes aan haar vervul sal word. Ons lees tot daar. Hou nou weer ons geloofsbelijdenis in gedagte vanmôre, dat ons sê, ons vertrou nie op die woord van mense nie. Ons vertrou wat die Here ons beloof, want dis sy woord. Ons glo dat hy sy beloftes altyd sal uitvoer.
So in die vorige eeu was daar nogal baie werk gedoen rondom menslike gemeenskappe. Mense het vreeslik dit bestudeer en dopgehou en nagevors en baie werk daaroor geskryf, baie boeke. En toe van die dinge waarop hulle afgekom het, wat hulle gesê het is, hulle wil nou gekyk het wat dryf gemeenskappe, wat motiveer gemeenskappe om op 'n sekere manier op te tree, en wat se dinge bepaal hulle, waarin gaan hulle energie in? En toe het hulle dit nou genoem statusgroepe. Statusgroepe. Een of ander ou wat so geskryf het, hy het nooit in sy lewe steekwerk gedoen nie, maar hy het hom vreeslik uitgelaat oor werk. So ek weet nie hoekom nie, want hy weet regtig nie. Hy sou nie bevrediging gekry het uit 'n stuk werk wat hy goed afgehandel het, soos ons almal weet dat dit jou baie tevrede maak nie. Hy het dit nooit gehad nie, miskien is dit hoekom hy so negatief oor werk was. Hy het eintlik net gesê, daar's eintlik net een dryfveer. Daar's die bestuurders en daar's die werkers en hulle kry mekaar heeltyd beet en hulle gaan van mekaar. Dis seker, maar ja, hy weet niks daarvan nie. Net so terloops, nou vra jy altyd nou wie het hom en sy gesin onderhou. Wie het gesorg dat hulle kos en klere en blyplek het want hy werk nie. Nie omdat hy nie werk kry nie, want hy wil nie. Sy vrou se kapitalistiese familie het hulle onderhou. Maar dis nou hy. En toe dink die mense verder en sê, miskien is daar meer goeders wat mense motiveer en meer goeders waarin mense se energie ingaan. En toe kom hulle by die dinge uit en hulle sê hierdie ding. Waar mense ook al is, vorm hulle het dit genoem statusgroepe, ons sal dalk sê belangegroepe. Dit gebeur net van self. Mense wat dieselfde waardes as ek het, mense wat op dieselfde terreine besig is as ek, ons kom maar op die eind net by mekaar uit. En dan het hulle daarby gesê, maar daar binne daai groepe is daar geweldige, dis seker hoekom hulle dit statusgroepe genoem het. Daar's heeltyd 'n meet en 'n pas daar. Almal kyk so na mekaar. Hulle vergelyk hulle met mekaar. As daar 'n senior aftree of ander werk soek of bedank, dan moet daar mos nou 'n nuwe senior aangestel word. Dan moet jy sien die ouens in die vlak net onder die senior sien hoe kyk hulle, wie gaan dit wees? Wie van ons gaan dit wees? En dan is daar nou party van hulle wat sê, ag, ek stel nie naam belang nie. Ag, nee wat. Gee hom net 'n kans om 'n bietjie te praat. Lok hom net bietjie uit om te praat, dan hoor jy. Jy jok man. Jy's besig daarmee. Jy sit jou energie daarin. En daarom het 'n paar skrywers gesê, dit lyk of daar in die mense brein eers 'n sentrum is wat alle inligting wat na hom toe kom op 3 vlakke plaas, dadelik. Verhoog hierdie inligting my status? Handhaaf hierdie inligting my status? Of word ek deur hierdie inligting verneder en eintlik 'n bietjie afgebring in die groep? Daai dinge, het hulle gesê, lei tot angs. En angs het ons lank al besef is reeds die eerste stap van die dood. Angs is reeds die begin van die dood. Want dit bring vir jou af. Dit maak dat jy nie kan aangaan nie. Dit maak dat jy jou besig hou met 'n ding waaraan jy niks kan doen nie. Maar jy is heeltyd hartseer daaroor, bekommerd, bedreigd. Die ander rede daarvoor het hulle toe nou bevind, ons is nog steeds besig met die woord van mense, hoor. Die ander rede het hulle bevind, dis eintlik omdat ons dit afstootlik vind. Ons vind daai gedurig, wie's nou bo en wie's nou onder, vind ons verskriklik afstootlik. Val as ons dit in ander mense sien. Ja, as ons dit in ander mense sien, dan vind ons, ja, is allemaal afstootlik, né? Afstootlik! Ek is nie daar nie. Maar as jy nou net so 'n bietjie gaan luister na ander mense se gesprekke, dan kom jy agter, jy bedrieg hulle nie. Hulle weet jy's ook daar. Jy kan amper nie daar uit nie. En dis 'n speelietjie wat jy nooit sal wen nie. Jy sal altyd ontevrede wees. As jy saam met die geldouens speel, sal jy altyd te min geld hê. As jy saam met die magsmense speel, sal jy 'n mikrobestuurder wees wat alles wil beheer, want net nou verloor jy jou mag wat jy al opgebou het in jou lewe. Ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. En daarom
sê hulle, kry dit nou maar by mense, dat hulle nogal altyd bedreig voel oor mekaar, oor hierdie ding. En nou, hoef ons glad nie te sê, "Ai, dis iets niets nie. Ai, ons het dit nooit geweet nie." Nie omdat ons die al self beleef het, lank voor hulle daaroor gepraat het nie. Nee, want ons het die woord van God. Ons glo nie dit omdat mense dit sê nie. Ons gaan kyk wat sê die woord van God. Wat sê hy van die begin af? Toe Eva die slang geglo het, omdat hy vir haar vertel het wat sy graag wou hoor, toe is daar moeilikheid. En van toe af bestaan hierdie ding. So al hierdie navorsers en so, het nie nodig gehad om ure lank ander mense te gaan dop en te gaan luister hoe praat mense nie. Hulle moes eintlik net die Bybel gelees het. Dan het hulle geweet hoe werk die ding in sondaars se omgewing. En die ergste daarvan kom dadelik uit in hulle kinders, kort daarna. Hier is Kain. Hy is die oudste. Nou in daai wêreld, as jy nou wil gaan op statusgroepe is ook binne gesinne, en statusgroepe is ook in families, statusgroepe is by mense wat saamwerk, so die kinders onder mekaar het dit. En daar is dit, in die eerste hoofstukke van Genesis, maak die Here dit al in ons bekend. So al hierdie sosioloë kon eintlik nou maar net die Bybel behoorlik gelees het, dan het hulle geweet. Wat ons almal weet eintlik. Kain is die oudste. Ek is die oudste. Ek weet nie wie van julle wat hier so sit is die oudste kind in julle gesin gewees nie. Wie was? Ons net sien wie nog. Mense kan mekaar al uitken, hè. Hoe het dit met my gewerk in hierdie opsig van sonde, soos met Kain, soos die Here sê? As ek wil beheer hê oor my jonger broers en suster, en ek sien hier's 'n argument wat hulle nou weet wat ek nie gaan wen nie, dan sê ek, ja, maar ek is die oudste. Hulle kan niks aan doen nie, dis die finale argument. Nee, maar jy's bedreig. Want jy weet, jy het nou eintlik nonsens gepraat. Hulle het 'n goeie punt beet gehad. En jy het nou sommer net oor jy die status wil behou in die groep, het jy dit nou net afgesny. So jy het dit jou nie tevrede gemaak nie. Jy's maar weer in hierdie afstootlike ding, wat jy so afstootlik vind in ander mense, wat jy toe ontdek is ook in jou. En daar's Kain, hy is die oudste. En die Here seën hulle albei. Hoor jy so, die Here seën vir Kain en vir Abel. Die ding wat daar gebeur is nie die Here se skuld nie. Die Here het niks teen mense wat groente plant en mielies saai nie. Dis wat Kain is, hy's 'n landbouer. Die Here seën hom. Die Here sê later ook vir sy volk, julle bring die eerstelinge van julle oes na my toe om dankie te sê dat ek vir julle oes gegee het. So Kain is geseënd. Hier kom Abel, en hy's 'n veeherder, en hy bring ook sy offers na die Here toe. En dan begin Kain. Nee, jy bedreig my status. Jy bedreig my status net omdat jy hier is, Abel. As jy nie hier is nie, sal ek nooit bedreig voel oor my status nie, dink hy. En eintlik is dit angs wat hom beetpak. En die Here verlaat hom nie. Die Here openbaar mooi dat die Here met hom praat en sê, Kain, wat gaan met jou aan? Dan sê die Here, maar Kain, jy weet mos, dis ek wat jou laat lewe. Jy weet mos dat ek wat jou 'n werk gee as landbouer. Gaan net aan saam met my. Gaan net aan saam met my. Hou op met hierdie vergelyk van die ander ou in die groep, of jy dalk beter is en of jy dalk jou posisie teenoor hulle gaan verloor, wat jou so bedreig, wat jy so afstootlik vind in ander mense. Hou op daarmee. Leef saam met my, Kain. Ek gee vir jou 'n goeie lewe. Want Kain het 'n goeie lewe. Die oes te dra. Goed. Hy gaan aan met sy werk. Hy het werksbevrediging. Maar hierdie ding, wat so tipies van die sonde is.
Is besig om hom te breek. Is besig om hom dood te maak. En op grond daarvan besluit hy dan ek sal hierdie bedreiging uitskakel. Dis nie 'n bedreiging nie. Abel bedreig glad nie vir Kain nie. Hy is nie eens op dieselfde lewensterrein as hy nie. Hy het nie beter mielielande as Kain nie. Hy is op heeltemal 'n ander terrein besig met die werk wat die Here hom voorgeroep het en hy doen dit. Hy is dalk nie eens bewus van hierdie ou se houding nie, tensy die ou dit vir hom 'n bietjie sê. En 'n bietjie agterkom, die ou stamp my onnodig rond en so, hier's iets nie lekker nie. En dan gaan Kain en hy maak sy broer dood. Die rede hoekom hy hom doodmaak is omdat hy dink nou het hy die bedreiging vir sy status uitgeskakel. Nou is daar nie meer 'n ander kind wat my status kan bedreig nie. En dan begin sy moeilikheid eintlik eers. Dan is daar drama. Dan kom hy agter hierdie afstootlike ding maak my dood. Ek het gedink ek gaan die bedreiging doodmaak, maar dit het my doodgemaak. Hier is ons in die Joodse geloofsgemeenskap waar ons van gelees het. Hier is Elisabeth. Sy is die vrou van 'n priester. In die geloofsgemeenskap het hulle 'n sekere aansien. Sy is die oudste een van die twee mense wat hier ter sprake is in die gedeelte. So sy het 'n sekere agting van die mense. Daar sy is mos nou mooi hoog. Sy is mos nou daar. En dan kom hierdie doodgewone jong vroutjie van daar in die noorde in Galilea. Hulle bly nie eers hier in Judea waar die ras egte goeie Jode bly nie, hier waar die tempel is nie. Nee, hulle bly daar, daai groepie waar jy partykeer oor wonder, jy weet, wat is hulle verbintenis met God nou regtig? En hulle moet altyd so ver tempel toe kom vir die feeste en so, want hulle bly deur. Ons hoor amper nie eers baie keer van hulle nie. Hier kom 'n meisietjie van daai plek en sy kom hier na my toe. Want sy het ook goeie nuus ontvang oor 'n wondergeboorte, oor die Messias, die een vir wie ons so wag, die een, die groot een, die hoogste een. Ag, ek was nou net so bly, sou my Elisabeth kon sê, oor die wondergeboorte wat aangekondig is vir ons twee, vir my en Zacharia. Maar nou het ons net die ouers geword van die voorbereider. En net daarna kom hier nou hierdie groot aankondiging van die groot een, die Messias. Kyk hoe bedreig is Elisabeth, nee. Jy het gelees. Hy is verskriklik bedreig. Ek het die hoogste status hierso. Maar as jy nou hier kom as die ma van die Messias, bedreig jy my hoë status, man. Ek gaan jou 'n bietjie afbring. Het ons dit gelees? Is dit wat daar staan? Is dit wat ons gelees het? Nee, ons het nie dit gelees nie. Nee, sy sê, pragtig, geseënd is jy, Maria uit Galilea, dat die Here jou begenadig het. Geseënd is die vrug van jou moederskoot. Gelukkig is jy, Maria, wat geglo het, dat die Here sy beloftes aan jou sal vervul. Sy is glad nie bedreig nie. Glad nie bedreig nie. Die wonderlike ding is, daar het 'n wonderwerk met haar gebeur. Want ons het net nou gesê, al die mense val so gereeld in die ou storieetjie in, selfs in kerke en gemeentes en so. Dus kom ons so klou in ons posisies op plekke. Maar hier het 'n wonderwerk met Elisabeth gebeur. Sy is totaal bevry daarvan. Wat beteken sy is totaal bevry van die doodsheid en die angs wat hierdie ding bring. Sy is heeltemal bevry daarvan. Hoe het dit nou gebeur? Wat staan daar? Net toe sy die begroeting hoor, toe is sy met die Heilige Gees vervul. Eens op 'n stadium, toe is daar 'n jong proponent daar in die ring van Witbank, wat sy
skripsie kon verdedig hierso by Tikkies in die biblioteek en ek's ook daar. Dis al so 'n paar internasionale studente wat by Tikkies teologie studeer het, wat hulle proefskrifte of sulke goeds of verhandelinge verdedig. En een is 'n vrou uit Rusland wat hierso studeer het vir haar doktorsgraad. En sy het dit gedoen oor Filippense. En sy staan daar en sy lees uit Filippense en sy sê, sy bring hierdie wonderlike boodskap wat uitkom uit daai boek. Sy sê, daar's 'n probleem in daai gemeente. Daai gemeente het teruggeval in hierdie tipiese sonde ding van, wie van ons in die gemeente is nou eintlik wie en wie's nou bo en wie's nou onder en so. Nou skryf Paulus vir hulle en sê hy, dieselfde gesindheid moet in julle wees wat in Jesus Christus is. Wat homself verneder het. Ander mense het hom nie afgebring nie, hy het homself verneder. Met gestalte van 'n slaaf aan te neem, om aan mense gelyk te word. En dan sê sy, en dan kom hy, en dit staan daar in Filippense, dan kom hy met die geweldige oplossing, en sê hy, moet jou nie bekommer oor jou aansien nie. Moet jou nie probeer verdedig as ander ouens wat so behep is met aansien, dink as jy net ietsie vertel, dan moet hulle nou ietsie beter sê. As jy vertel, ek het nou gister 'n geskenk gekry van R10,000, ek is so bly. Dan sê hy, weet jy, verlede week het ek 'n geskenk van R15,000 gekry. Dan dink jy, nou moet ons dadelik besluit, wie is wie hierso. Paulus sê vir die Filippense, ons het dit nie nodig nie. Ons is bevry daarvan, want weet jy, wie bepaal ons aansien en wie bepaal ons plek en wie bepaal ons roeping? Die Here aan wie ons behoort. Hy bepaal ons aansien, hy bepaal ons roeping. So, ons vertrou hom daarmee en ons gaan net voort om sy woord te verkondig en bly te wees. Wat 'n ongelooflike boodskap het daar gekom. Het ek sommer ook geweet, hoekom in die Heilige Gees gesê, ek moet 'n bietjie, sommer net ter ondersteuning vir daai proponent gaan hoor, hoe verdedig hy sy skripsie. Dit weet ek sommer, wat het daar gebeur. Ja, dis wat nodig is. Ons moet gered word uit daai storie. Ons kan nie onsself uitred nie, weet jy. Hoe harder jy sê, nee, hoe meer word jy ingesuig. Partykeer dink ons, as ek uit hierdie statusgroep uitklim en ek gaan na hierdie groep toe wat hulle opponeer, dan is ek uit dit uit. Wat dink jy is hierdie? Wat dink jy is hierdie opponente waarna toe jy gegaan het uit daai groep uit? Dit is presies dieselfde ding. Hulle doen dit net van 'n ander kant af. Dis nie die bevryding nie. Die bevryding kom van God af. Hy vervul ons met sy gees. Sy seun het vir ons gesterf. Sy seun bepaal die dinge. God bepaal die dinge. En hier het die Heilige Gees dit so ingekry in die gemoed van Elisabeth, dat hy sê, dat sy weet, maar ek sien bedreig nie. Die Here het besluit, die voorloper van die Messias word in hierdie huwelik van my en Sagaria gebore. En dit is die roeping wat die Here vir ons het. En dit is gaaf. En dit is goed so. Want dit gaan oor hom en hoe hy met ons die dinge uitwerk. As 'n wonderlike ding dis om te doen, wie sal ons bevry? Ja, ons Here Jesus Christus sal ons bevry. Want hy sê, hoorie, maar ek bepaal die dinge. Ek weet wat ek doen, ek bepaal die dinge. Moenie probeer beter wees, 'n hoër geloofsposisie as enige iemand anders hê nie, of sommer in die lewe in die algemeen nie, want julle bepaal nie die dinge nie, sê die Here. Die Here sê, ek bepaal dit. En het julle nou nog nie geleer om my te vertrou nie, sê die Here vir ons? Ja, Here, dis waar. Ons het geleer om U te vertrou. Nou net 'n baie mooi stukkie praktiese raad hieroor. Die vinnigste manier waarop ons terugspring in so 'n status angs, is dat dit lyk of iemand ons bedreig.
vir ons na ons toe kom en sê, jy weet nie soveel soos ek nie, en ek gaan dit vir jou wys. O, julle het soveel. Ons het soveel. Onmiddellik as jy terug daar, nou moet ek veg vir die herstel van my status. En dan gaan ek daarom tevrede voel. Jy sal nooit tevrede voel nie, maar jy dink so. Wat moet jy doen? Eintlik weet ons mos nou almal, nee, ons ken mos die Here se woord. Jy gaan praat met die Here daaroor. Sê Here, ek weet nou nie, maar as ek nou regtig na die tyd rustig daaroor dink, dan is dit die grootste nonsens dat ek daaroor bedreig sou moes voel. Dat ek voel my status of my belang word nou bedreig. Ek weet nie hoekom die Here, maar hier is dit nou, is in my. Dan praat jy met die Here daaroor. Weet jy wat gebeur? O, jy weet mos man, jy doen dit elke dag. Hy maak jou gesond. Hy haal dit uit en hy sê, maar jy weet mos, dis ek wat jou bepaal. Jy hoef nie te veg vir jou eie aansien en belang en wat ook al en dink, dit gaan jou tevredenheid gee nie. Nee, sê die Here. Leef saam met my volgens die roeping wat ek vir jou het en jy sal weet wat dit is om tevrede te wees en gelukkig te wees. Bevry van hierdie ding wat die mense se energie so opvreet dat dit besig is om hulle dood te maak. Kain. Die Here het spesiaal vir jou kom sê, Kain, los hierdie vergelyking met Abel. Daar is nie 'n storie tussen jou en Abel nie. Luister wat jou Here vir jou sê en doen wat hy vir jou sê. Nee. Kain weet van 'n ander woord, die woord van mense, en hy kies daarvoor. Elisabeth, hier is my gees, Elisabeth, sê die Here vir haar. Hoe bly is dit nie, dat jy kan sien dat die Here aan die werk is in die wêreld nie. Hoe bly is dit nie dat die tyd nou gekom het vir die koms van die Messias, die bevryder van al hierdie dinge. Totale bevryding. Ons Vader wat in die hemel is, U ken ons baie goed. En daarom het hy al die dinge wat nodig is vir ons om te weet, in die woord al lank al gesê. En as ons dit nou ontdek, baie keer dan sê ons, joh, nou het ons al 'n groot ding agtergekom. Tot ons te doen het met mense wat U woord ken. Tot ons self U woord lees, dan sien ons, maar U het dit al lank al gesê. Ons bely, Here, dat ons tog so maklik, net soos Eva en Adam, beïndruk word deur die dinge wat vir ons gesê word, wat ons tog so graag wou hoor. Selfs dat daar vir ons gesê word, as jy nie na die woord van God luister nie, dan gaan jy self God wees. Dit klink so mooi vir sondaars, soos U weet, Here. Maar dit is ook ons einde. Dit is ons dood op alle terreine, die oomblik as dit gebeur. In hierdie tyd, waar ons bly is oor die koms, Here, sal U ons altyd weer bevry, daarvan om gevang te word, deur hierdie ingesteldheid van ons as sondaars. Sodat ons werklik kan leef en die vryheid kan ken. Amen. Ons kom by ons loflied, broers en susters. Here, redder, groot en magtig, kom ons staan vir daardie verse. En na die uitspreek van die seën, dan eindig ons met die Onse Vader gebed wat ons sing. Het U
U het my ook raak gesien. Ek is feilbaar swak onseker, tog wil ek U dankbaar dien. God my Here, U is Here, vas kan ek op U vertrou. Vas kan ek op U vertrou. Lei my Heer na die bestemming, in U word my opgedra. Laat my leef en werk met vreugde, want dit sal volharding vra. Heer, U leiding bring bevryding, al ons skuld het U gedra. Al ons skuld het U gedra. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die nabyheid van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees. Amen. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy naam. Laat U ryk kom, U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe die wat teen ons sondig. Laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose. Want U is die ryk en die sterkte en die Here vir ewig en ewig. Amen. Vir ewig en ewig. Amen. Is lekker tee daar agter en koffie.